Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 6, Oomskatte in die hemel bymekaar te maak vir 4 tot 10 Februarie. Ons geheteks vir hierdie week is in Markus 8 vers 36 en 37 en dit lees ons volg. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Ek lees weer. Want wat stal dit 'n mens baat as hy die hele wêreld win en aan sy siel skade ly? Of wat sal 'n mens gee as losprys vir sy siel? Markus 8:36 en 37. Kom sopermetre baie. Hemelse Vader baie baie dankie vir nog 'n geleentheid om U woord te open en daarin te leer. Hemelse Vader, ons bid U asseblief dat U ons lei in U woord, dat U Gees ons insig sal gee om U woord reg te sny en reg te verstaan. Spreek tot ons harte, Vader, is ons gebed asseblief in Jesus se naam. Amen. Albei by welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Maandag 6 Februarie en ons opskrif is Abraham die vader van die getroues. God het Abraham geroep om sy tuisland te verlaat, ook sy mense, en na 'n land te gaan waar God hom sou wys waar die land is. En dan sê die les hyso en so het die bloedlyn van die Messias begin. Wie jy wil kan sien daar ek het begin doodgetrek en die skrif geskryf voortgegaan want dit is mos nou nie waar die Messias se bloedlyn begin het nie. Dit het begin by Adam en Eva. Maar ek dink dit was maar net 'n druk fout geweest. Dit sê So ek sal hom lees en so het die bloedlyn van die Messias voortgegaan. Baie duidelik kon hierdie nie 'n maklike besluit gewees het vir Abraham om sy tuisland sy mense te verlaat nie. Hy moes baie gruwelike pryse gegee het en nou moes hy in tente gaan woon en hy moes die wêreld gaan rond swerf. Die les vra ons om 'n bietjie kyk na Genesis 12 vers 1 tot 3 en vra hulle: Wat was al altas hoe was al die geslagte van die aarde? As gevolg van hierdie belofte en die aanvaarding daarvan geseën. In Genesis 12 vers 1 tot 3 lees ons en die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën." word. Daar nou, er is hierdie wat hulle vra. Hoe was al die geslagte van die aarde as gevolg van hierdie belofte en die aanvaarding daarvan geseën? En natuurlik Johannes 3 vers 16. En dit is hoe. Want so lief het God die wêreld gehad, alle nasies, dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom geglo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons lees in Hebreërs 11 vers 8 wat sê deur geloof het Abraham toe hy geroep is gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. So hier het Abraham 'n baie groot lewensveranderende besluit en gebeurtenis ervaar, nie net hy nie maar ook sy gesin. Ons lees op Patriarge, Profete bladsy 126 wat sê Abraham se onvoorwaardelike gehoorsaamheid is een van die merkwaardigste bewyse van geloof wat in die Bybel opgeteken staan. Ons moet onsself die vraag afvra, sal ons bereid wees om ons tuisland en ons vriende en ons familie te verlaat soos wat Abraham gedoen het? Abraham was tevrede om te wees waar God wou hê hy moes wees. Is dit nie pragtig nie? Ek gaan dit weer lees. Dit sê: Abraham was tevrede om te weet waar God wou hê hy moes wees. En om te dink, nie Abraham, Isak of Jakob het ooit die beloofde land ontvang nie, maar tog het hulle aan God getrou gebly. Kom ons kyk na Hebreërs 11 vers 8 tot 13. Dan word daar gevra: Wat beteken hierdie relevante boodskap vir ons? Hebreërs 11 vers 8 tot 13 Deur die geloof het Abraham toe hy geroep is, gehoorsaam weggetrek na die plek wat hy as 'n erfenis sou ontvang en hy het weggetrek sonder om te weet waar hy sou kom. Deur die geloof het hy as vreemdeling gaan woon in die land van belofte, soos 'n vreemdeland en in tente gewoon met Isak en Jakob, die mede-erfgename van dieselfde belofte. Want Hye die stad vervag wat fondamente het waarvan God die boumeester en oprigter is. Deur die geloof het Sara self oorkrag ontvang om bevrug te word en toe sy oor die leeftyd was, het sy gebaar omdat sy hom getrou geag het wat hy beloof het. Daarom is daar ook gebore uit een vader en dit 'n verstorwene. Kinders so sterre van die hemel in meeligte en soos die sand al die strand van die see wat ontelbaar is. En die geloof het hulle almal gesterwe sonder om die beloftes te verkry. Maar hulle het uit die vertyd gesien en geglo en begroot en het bely dat hulle vreemdelinge en bywoners op aarde was. Die mense wat vir Abraham geken het, het hom as 'n prins beskou. Hulle het hom geken vir iemand wat vrygewig was, dapper, gasvry, 'n dienskneg van die Allerhoogste God. Hy was 'n voorbeeldige getuie vir God. En deur genade kan ons saam met Abraham erfgename wees. Soos ons lees in Galasiërs 3 vers 6 en 7 wat sê net soos Abraham in God geglo het en dit is hom tot geregtigheid gereken, verstaan jy dan dat die wat uit die geloof is, kinders van Abraham is. En hulle lees ons ook in Galasiërs 3 vers uh, 29 wat sê en as jy aan Christus behoort, dan is jy die nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename met Abraham, net soos met Doog. sien ons iemand wat 'n groot lewensveranderende besluit gemaak het deur aan God gehoorsaam te wees. Die vraag aan die einde van die dag vra ons om te kyk na 2 Korintiërs 4 vers 18 en dit lees: Omdat ons nie let op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare dinge is ewig. Dan vra die les Hoe moet die boodskap van hierdie vers, die soort geestelike besluite wat ons neem, beïnvloed? En dan, hoe het beide, en hieros so sê Moses en Abraham, ek dink dit is 'n druk fout, jy moet sê Noag en Abraham, want dis waarvan ons gepraat het gister en ook vandag? Hoe het beide Noag en Abraham dieselfde beginsel toegepas? Al in die eerste plek in die laaste uh, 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 lyn Of die laaste sin in ons les net voor die vraag vir die, aan die einde van die dag. Dit sê dit met Abraham net soos met Noag, sien ons iemand wat 'n groot lewensveranderende besluit gemaak het deur aan God gehoorsaam te wees. So, gehoorsaamheid om aan God gehoorsaam te wees. En natuurlik dit verg geloof. En ek lees vir ons Hebreërs 11 vers 6 en ek sluit ook hiermee af. Dit sê En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Want hy wat tot God gaan, moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. Kom ons bid saam. Ewelse Vader, baie baie dankie vir hierdie voorbeelde wat ons het van Loeg en van Abraham wat in U geglo het, op U vertrou het en gehoorsaam was. Al het hulle hierdie dinge nog nie gesien nie. Al het Noag nog nooit lig, water uit die lug sien val nie, het hy geglo dat U dit gaan laat gebeur. Al het Abraham nog nooit hierdie beloofde land gesien nie, het hy geglo dat U dit aan hom sou gee. Here, help ons asseblief dat ons ook sal glo en daardeur gehoorsaam kan wees aan wat U vir ons vra. In die Naam van Jesus, Amen. Baie dankie julles om ons ingeskakel het vir vandag se les. Tot volgende keer. God se ryke seën.